Goeiemôre, dit is vandag maandag die 28ste maart, amper einde van die maand. Ja, ons is deur 2 jaar en die Here het ons gedra en hy gaan ons hierdie volgende jaar ook dra. Al wat ek en jy moet doen, ons moet net ons oë gefokus hou op die Here. Moenie links kyk nie, moenie regs kyk nie, fokus net op die Here. Hy is die begin, hy is die einde, hy die hele aarde en die hele heelal het is in sy hande. Nou ja, ek het vanmôre so 'n stukkie wat ek vir julle wil lees. En ek wil dit lees uit 2 kronieke uit, waar ons vind dat 'n ou met die naam van Josafat is in groot moeilikheid. Nou jy kry moeilikheid en dan kry jy groot moeilikheid. Nou hierdie man is in groot moeilikheid, want hulle het hom vertel dat hier is 'n klomp magte wat nou besig is om teen hom op te trek. Nou jy kan jouself indink, as jy nou daar op jou plaas is of jy is nou daar op jou plek en skielik kom daai mense soos mure daar aan gestorm. En dan jy net een ding hoor, jy kan nie die polisie bel of jy kan nie daai ou bel nie, daar is nie sulke goed nie. Jy moet op die Here vertrou. Nou kom ons kyk 'n bietjie wat gebeur in iemand van nood. En ek sê dit vandag spesifiek vir iemand wat in groot nood is. Of miskien leer ek jou, wat moet jy doen as jy in groot nood gaan wees? Daarom, kom ons gebruik die Engelse woord wat sê back to basics. Back to basics vir my, gaan op jou knieën, bid tot die Here, wat jy nie kan sien nie, maar 'n Here wat jou kan sien en wat vir jou gaan deurkom. Kom ons kyk 'n bietjie wat gebeur. Ek gaan vir jou lees uit 2 Kronieke uit. 2 Kronieke 20. Dan sien ons daarna die kinders van Moab en die kinders van Ammon saam met hulle die Midianiete teen Josafat gekom. En hulle het gekom en vir Josafat die berig gebring gesê, daar kom 'n groot menigte aan van die ander kant die see van Edom of en kyk hulle is al van die hele wêreld af. En Josafat het bevrees geword en sy aangesig daarop gerig om die Here te soek. En hy het oor die hele Juda 'n vasdag uitgeroep. Dis die beste ding wat jy kan doen. Op jou knieë vas, bid, fokus op die Here. Hy sê, ek gaan dit vinnig vir jou lees, gaan lees dit gerus. Vers 9, as daar oor ons onheil kom swaard, sal ons voor hierdie huis en voor die aangesig gaan staan. Want u naam is in hierdie huis. En ons sal jou aanroep uit ons benoudheid, dat jy ons sal hoor. Nou as jy 'n bietjie verder gaan lees, volgende bladsy, vers 12. Onse God, ons sal nie sal u nie teen hulle strafgerig oefen nie. Want in ons is daar geen krag teenoor hierdie groot menigte nie, wat teen ons gekom het nie. Maar ons weet nie wat ons moet doen nie. Maar ons oë is op u. Is dit nie pragtig nie? Kyk wat gebeur as jou oë op die Here is. Vers 15. Sê het hy gesê, luister almal wat uit Juda is en die inwoners van Jerusalem. So sê die Here, wees nie bevrees nie of verskrik van wie hierdie groot menigte nie, want die stryd is nie julle saak nie, maar die saak van die Here. Is dit nie wonderlik nie? Want ek wil dit net vandag vir jou sê. Baie keer wil ek en jy gevegte veg en dan kom die Here en sê, hierdie geveg het niks met jou uit te waai nie. Ek het jou hart gesien, ek het jou vasdag gesien, ek het gesien hoe jy op jou knie was. Kom, dat hulle bietjie teen my geveg. Gaan lees bietjie wat het hier gebeur. Weet jy wat? Hulle is 1, 2, 3 is hulle uitgesorteer. Dat die volk, wat ons nou hiervan praat van Juda, het vir 3 dae die byt opgetel. En hulle het nie genoeg hande gehad om alles wat hulle gebyt het by hulle te kan kry nie. Jy sien, by die blessing kom daar nog 'n byt ook. Dit is hoe ons God werk. Selfe God van Juda is dieselfde God wat ek en jy het. Is dit nie wonderlik nie? Ek gaan vandag vir jou bid. Gaan lees dit gerus 2 Kronieke 20. Pragtige gedeeltetjie. Hierdie jaar is die jaar wat jy in die woord aan gaan kom. Al hierdie beloftes vir hierdie ouens is ook die beloftes vir my en van jou. Gaan in hierdie week in om te weet, die Here sal nooit verander nie. Gister, vandag, môre, hy is presies dieselfde Here. Kan ek vir jou bid vandag? Kom ek bid vir jou. Here, ek bid vir iemand vandag. Miskien is jy iemand wat groot probleme het. Here, ek sien die groot storm wat na hulle toe kom. Maar dankie dat u is in die middel van die storm. Dankie dat u is in beheer van die storm. Een woord, Here, en die storm is stil. Dankie, Here, dat u ons leer uit die woord uit elke dag. Dankie vir u liefde, dankie vir u genade. Dankie dat ons kinders van God genoem kan word. Dankie, Here, vir al die goedheid. Ons weet ons beste is op pad. Ons spreek het, ons profeteer het oor onsself. U is goed vir ons. Baie, baie, baie dankie. Bid dit in Jesus se naam, amen. Nou ja, daar is het klaar oor jou gespreek dat jou beste voorlê. 'N hele week, ek gaan 'n baie interessante week hê. Laas week was ek baie, baie, baie besig. Nou besig beteken nie, ek het nie tyd vir die woord nie. Besig beteken net,
Ek het baie goedjies gehad om te doen. Die Here was goed vir my. Ons het 'n wonderlike kamp gehad. Ja, Vrydag ook 'n begrafnis. Ja, die Here is oral met ons. Waar ook al ons gaan. Hierdie week gaan ek 'n bietjie Kaap toe. Ek gaan 'n skool daar besoek by Woester Hoërskool Drosdy. Ek gaan daar draai maak. Nou ja, jy moet onthou jou beste lê voor en die Here het jou baie lief. Tot ziens, tot de volgende keer.